So ons is by hoofstuk 3, oefening 9 se A. Okay, en dan het ons eksponente wat ons moet uitwerk en dit gaan nou gepaar met vergelykings waar daar is gelyk aan by is en ons moet dan nou vir x oplos. Okay. So kom ons begin hierso by die eerste ene. So ons kan is nommer 1. So ons x tot die mag 3 oor 2 is gelyk aan 8. Okay. So as ons nou daai het, ek gaan dit net bietjie groter uitskryf. X tot die mag 3 oor 2 is gelyk aan 8. Okay. Hier kan ons skryf, ons wil net die 8 in sy priemfaktore insit. So ons het nog hierso 3 oor 2 is gelyk aan 2 tot die mag 3. Okay, so 2 maal 2 is 4, maal 2 is 8. Okay, wat ons nou hier wil doen is ons wil daai x net tot die mag 1 hê en om dit te doen gaan ons hierso maal met 2 op 3. Okay, so daai 3 gaan uitkanselleer met daai 3 en daai 2 en met daai 2. Dan bly ons net met x tot die mag 1 oor. Okay, maar wat ons aan die linkerkant doen, moet ons aan die regterkant ook doen. Okay, so as ons nou hierso gekom het, dan kan ons nou sien daai 3 en daai 3 kanselleer mekaar uit en daai 2 en daai 2, so ons bly met x oor. Okay, en aan hierdie kant daai 3 kanselleer met daai 3 uit en dan het ons 2 tot die mag 2 wat x is gelyk aan 4. So mens moet mooi kyk hierso net of mens dit maklik kan met eksponente kan uitmaal. Daar's ander maniere wat jy ook sal kan doen wat jy vierkantswortels insit, maar hierdie is gewoonlik die makliker manier om breuke te gebruik om die eksponente uit te kanselleer. Okay, so as ons nou nommer 2 gaan kyk, toe het ons x tot die mag 1 oor 2 is gelyk aan 7. Okay, so wat ons wil doen is 7 is 'n priemgetal, so ons kan 7 nie regtig verder opbreek nie. So wat ons nou moet doen is, ons het hierso minus 1 oor 2. So wat ons kan doen as ons die half wil wegvat, kan ons hierso tot die mag minus 2. Okay, want daai minus 2 gaan met daai uitkanselleer en met die minus. Dan bly ons net met x tot die mag 1 oor. So daar gaan dan net x oorbly daar. Okay, nou wat op daai kant moet ons nou dieselfde doen. Okay, so ons het daarso minus 2, so dan kry ons 1. Okay, so dit is 7 tot die mag minus 2. En as ons die mag onder toe vat, kry ons 7 tot die mag 2. So dit gee vir ons x is gelyk aan 1 oor 7 maal 7 is 49. Okay, so ons kyk nou na nommer 4. 4 is x tot die mag minus 3 oor 2 is gelyk aan 8 oor 27. Okay, sodra ons nou 8 en 27 het, ons wil dit in sy priemgetalle faktoriseer. Dis met eksponente is dit baie belangrik. So ons bly met x tot die mag 3 oor 2. En dan het ons hierso 8 is 2 tot die mag 3. En dan het ons onder het ons 3 tot die mag 3. Okay, wat gaan ons nou gee? X minus 3 oor 2 gee vir ons dan 2 oor 3 tot die mag 3 oor 3. Ag, sorry, 2 tot die mag 2 tot die mag 3. Okay, so as ons 2 tot die mag 3 het, ons maal dit met daai eksponent en daai eksponent en dan kry ons daai getal. Okay, so dit kom een van die a oor b tot die mag en sê die wet vir ons dat as ons Daai tot die mag n het, dan is daai a tot die mag n oor b tot die mag n. Okay, so as ons nou hierdie het, kan ons gaan kyk om daai x tot die mag minus 3 oor 2, kan ons gaan uitkanselleer. En ons gaan daarso minus 2 oor 3. Okay, so dan kry ons nou x hierso. Okay, so ons moet dieselfde doen met hierdie ene wat ons gaan minus 2 oor 3 het. Okay, so nou moet ons daai 2 oor 3 hier inmaal en ons kyk daai 3 en daai 3 maar kanselleer mekaar uit. So dan kry ons 2 oor 3 tot die mag minus 2. Okay. So as ons nou daai ene het, kan ons dit nou insit. So ons het dan x 2 tot die mag minus 2 oor 3 tot die mag minus 2. En as ons nou daai omdraai, ons het mos die ene as ons 1 oor x is gelyk aan x tot die mag min 1. So ons het daai wet, so ons weet ons kan, as ons het positief maak, dan kan ons dit net omruil. So ons kan dan sê x of is gelyk aan 3 tot die mag 2 oor 2 tot die mag 2. En dit gee vir ons dan 9 oor 4. Okay, so dit is weer eens baie belangrik om jou breuke te ken, en onthou wat jy aan die een kant doen, moet jy aan die ander kant doen, en dan ook jou eksponensiële wette is baie belangrik in hierdie. Okay, so ons kom nou by nommer 5. Nommer 5 sê vir ons x tot die mag 1 oor 2 minus 5 is gelyk aan 0. Okay, so eerste ding wat ons wil doen is x tot die mag 1 oor 2 is gelyk aan 5. Okay, so ons vat die 5 oor. Of wat eintlik wat ons mos nou doen, ons sê net plus 5 aan die kant en dan plus 5 aan daai kant. En dit is hoe die plus 5 aan daai kant kom, 0 plus 5. So, of wat ons nou ander woorde ken, is jy vat net die 5, die 5 oor, en dan word hy plus as hy aan die een kant 'n minus is. Okay, so nou wil ons daai tot die mag halfweg hê, so ons maak dit net tot die mag 2 en dan tot die mag 2. Okay, en as ons dit tot die mag 2 hierso het, dan kry ons dat hier is x en dan x is gelyk aan 25. Okay. So, as nou na die volgende ene kyk, het ons okay, is nommer 8. 8 het ons 64 minus 2 x tot die mag minus 5 oor 3 is gelyk aan 0. Okay, so as ons hierso nou wat ons wil doen is, ons wil die x eers aan die een kant kry, so ons het minus 2x tot die mag minus 5 oor 3 word dan minus 64. Okay, so nou kan ons al twee kante met 'n minus maal wat die minus uitkanselleer. So dit is maal met 'n minus, maal met 'n minus. Okay, en dan kry ons 2x minus 5 oor 3 is gelyk aan 64. Okay. So nou gaan ons kyk x tot die mag minus 5 oor 2 en ons deel al twee kante met 2. So daar is deel met 2, deel met 2, dan kry ons 32. Okay. So dan is hierdie is nou gewone wat jy nou net fokus eers om die vergelyking te vereenvoudig, en as ons nou vereenvoudig het, dan weet ons met die 32 moet ons skryf in sy priemfaktore. So as ons 2 het, dan is dit 16, 2 is 8, 2 is 4, 2 is 2, en dan 2 is 1. Okay, so ons het dan 2 tot die mag, 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So ons kan dan skryf 32 is 2 tot die mag 5. Okay, so en as ons dit nou het, wil ons kyk om daai weg te kry. So om daai weg te kry, kan ons hierdie ene maal tot die mag minus 2 oor 5. Minus 2 oor 5. En dan moet ons hierso dieselfde doen, minus 2 oor 5. Okay, so van hier af gaan daai kanselleer met mekaar uit en dan daai minus en die minus gaan uitkanselleer en dan daai 2 en daai 2 gaan uitkanselleer, so ons het net x daar. Okay, en dan hierdie kant in die 5, dan het ons 2 tot die mag minus 2. Okay, en as ons nou van daar af het ons x tot die mag, x is gelyk aan 1 oor 2 tot die mag 2, wat vir ons gee x is gelyk aan 1 oor 4. Okay, ek het net gekyk hierso, ek het hier 'n fout gemaak. Ek het, kom ons gaan net gou terug hierso. Ek het hierdie ene, het ek verkeerd oorgedra. Dis x tot die mag minus 5 oor 3. Okay, so dan van hier af maal ons dan met, of ons maak het tot die mag minus 3 oor 5, en dan daar dieselfde minus 3 oor 5. Okay, so dan het ons nou 5, 5, 3 en 3 kanselleer mekaar uit, minus, minus, en ons kry by x, en dan hierso 5 en 5 kanselleer uit, dan is het 2 tot die mag minus 3, so x is gelyk aan 1 oor 2 tot die mag 3, en dit is gelyk aan 1 oor 8. Ok, maak seker, soos ek altyd sê, kyk net weer terug, en dit, mens maak maar, enigiemand maak foute, maak net altyd seker, jy gaan terug en gaan maak seker dat jy jou som 100% alles reg oorgedra het. Ok, is nou by nommer 11. 11 het ons 6 tot die mag x 1 oor 3. En dit is gelyk aan 2. Ok, hierdie ene lyk bietjie meer ingewikkeld, maar dit is nog steeds gewone formules wat ons moet gebruik om die vergelyking eers te vereenvoudig. So, die eerste ding wat ons wil doen is, ons wil aan elke kant wil ons die breek omdraai, dat ons kry x 1 oor 3 oor 6. Ok, en onthou 2 sit op 1. Ok, 2 op 1 bly dit. Ok, so ons wil daai ook net omdraai. Ok, so dan kry ons daai is gelyk aan 1 oor 2. Ok, so nou kan ons die 6 oorvat. So ons het hier, wil ons aan beide kante net maal met 6, maal met 6, so dan daai 6 kanselleer uit, en dan word dit 6 oor 2. So dan kry ons x tot die mag 1 oor 3 is gelyk aan 6 gedeel deur 2 is 3. Ok, nou wil ons die 1 x tot die mag 1/3 wil ons weg hê, so ons vat dit tot die mag 3 aan die kant, en dan doen ons dieselfde aan die ander kant. Dan kry ons x is gelyk aan 3 tot die mag 3, en dit gee vir ons x is gelyk aan 27. So, weer eens met hierdie, kyk net of jy die formule eers dalk moet vereenvoudig, voordat jy met die eksponente werk. So probeer maar partykeer die eksponente so, ag die formules, die vergelyking so eenvoudig as moontlik maak, dat jy dan daarna net die eksponente hoef uit te werk. So, ons gaan nou nommer 13 toe. So nommer 13 is 4x tot die mag 3 oor 2 is gelyk aan 5 tot die mag 3. Okay. So dieselfde met hierdie, ons het nou die hakie, so ons sal nou wil dink ons moet nou die hakie, ons wil eers die hakie inmaal, so ek gaan nou wys daarso. Kom ons skryf dit nou net 'n bietjie uit mekaar uit. So, hy sal sê, kom ons maal die hakie in met die 3 en die 4, okay. So, dit is een manier wat mens dit kan doen. So, die ander manier is net om algeheel te kyk na hierdie hele term wat daar so staan. Okay, so as ons daarna kyk en ons sê, maar okay, ek wil hierdie dan hierdie in 'n blok insit en dan tot die mag 2 oor 3. Okay, dan doen ek dieselfde met hierdie. Tot die mag 2 oor 3 aan die kant. Okay, so dan hierdie 2 tot 2 kanselleer dan uit. Daai en daai kanselleer uit. Dan bly ons dan net hier oor met 4x. Okay. En dan het ons 5 tot die mag, okay, daai en daai uit kanselleer en dis 5 tot die mag 2. Okay, so dan kry ons x. Okay, so nou wil ons al twee kante met 'n 4 deel, net om die 4 weg te kry. So ons deel daai kant met die 4, ons deel daai kant met die 4, dan kry ons x is gelyk aan 5 tot die mag 2 oor 4. Of daai kan dan 25 oor 4 wees. Okay, so nou die volgende een het ons oefening 9, het ons by nommer 1, het ons daarso die vraag, so dit begin nou meer, jy kan daarso sien, is 3 terms, 3 terms, en dit so, ons gaan nou kyk, hoe kan ons hierdie doen. So dit is gewoonlik, sal julle sien, daar is wat die onderwysers van praat, is die K-methode. So ons gaan nou, kom ons kyk hoe werk die K-methode. So kom ons kyk, ons het x tot die mag 2 oor 3 minus 4x tot die mag 1 oor 3 plus 3 is gelyk aan 0. Okay, so kom ons kyk daai en ons moet 'n bietjie kyk na daai wat ons kan na kyk. So ons kyk eers na daai x. So ons kan daai x skryf as x tot die mag 1 oor 3 kwadraat. Okay. En dan het ons minus 4x tot die mag 1 oor 3 plus 3 is gelyk aan 0. Okay, so hier is waar dit kom in die K-methode. Ons nou gaan sê, stel die waarde van x tot die mag 1 oor 3. X tot die mag 1 oor 3 gelyk aan K. Okay, so dis vir nou net nou 'n plekhouer wat ons gaan gebruik. So dan kry ons k kwadraat. Okay, onthou daai k sit hier binne in die hakie. So ons k kwadraat minus 4k plus 3 is gelyk aan 0. Okay, so van hier af kan ons die faktore kry. Ons het die kruismetode wat ons sê, ons het 'n enetjie daar, so dit is 1 minus 4 plus 3. Okay, wat maal wat is 1? 1 maal 1 is 1. Okay, plus 3 gaan vir ons sê, ons kan 3 maal met 1. Okay, so as ons dit kruis oormaal, dan kry ons 1 maal 3 gee vir ons 3. En dan 1 maal 1 gee vir ons 1. Okay, en as ons by mekaar plus, dan kry ons 4. Okay, maar ons moet minus 4 kry. En daai is 4. So ons kan nou net hierso minus 3 maal minus 1. Okay, dit gee vir ons ook plus 3. Want 'n minus maal 'n plus gee vir ons, wag, minus maal 'n minus gee vir ons plus. Dan gaan ons as die kruis maal, dan gaan ons minus 3 plus minus 1 gee vir ons minus 4. En dan kan ons die faktore inskryf. 1x minus 3, 1x minus 1. Okay, so nou het ons ons faktore van die 3 term. Ons het daar x minus 3, x minus 1 is gelyk aan 0. Okay, so nou weet ons enigiets maal enigiets, as dit gelyk is aan 0, moet hierdie ene gelyk wees aan 0 of Hierdie een moet gelyk wees aan 0. So een van hierdie twee moet gelyk wees aan 0 om hierdie vergelyking waar te maak. So dan skryf ons x minus 3 is gelyk aan 0 of x minus 1 is gelyk aan 0. Okay, so hierdie is nie x nie, dis k. So ons moet die k-metode gebruik. Partykeer vergeet ek daai net. So ons het daar het ons k. Ons het k, dan kry ons k is gelyk aan 3 of k is gelyk aan 1. Okay. Maar nou moet ons gaan kyk. Nou moet ons daai x tot die mag 1 oor 3 weer terugstel in k. Okay, so want k is, ons weet nou k is gelyk aan x tot die mag 1 oor 3. So dit gee vir ons x tot die mag 1 oor 3 is gelyk aan 3 en x tot die mag 1 oor 3 is gelyk aan 1. Okay, so nou wil ons daai tot die mag 1 oor 3 weg hê en ons maak elke kant van ons op na die mag 3 toe, dan kry ons x is gelyk aan 3 tot die mag 3, wat x dan hier gaan wees 27. Okay, nou dieselfde aan die kant, tot die mag 3 en dan 1 tot die mag 3, so dan kry ons x is gelyk aan 1. En dit gee vir jou twee antwoorde. Okay, so onthou nou hierso, daai x tot die mag 2 oor 3, kan jy so skryf net om die mag uit te gaan haal, dan kan jy sien daar is 'n x tot die mag 1 oor 3 en 'n x tot die mag 1 oor 3. So, en dit is nou die oefening is sover.